Baie welkom bij ons online dienst. Ons is tans in die derde week van ons follow reeks. Voordat ons bij Jules' preek kom, kom ons worship saam. Done great things. See what our Savior has done. See how His love overcomes. He has done great things. He has done great things. Oh, hero of heaven, you conquered the grave. Freed every captive and broke every chain, oh God. You have done great things. We dance in your freedom, awake and alive. Oh Jesus, our Savior, your name lifted high, oh God. You have done great things. Through every soul, you'll be faithful forevermore. You have done great things, and I know you will do it again. For your promise is yes and amen. You will do great things, God. You do great things. And broke every chain, oh God. You have done great things. We dance in your freedom, awake and alive. Oh Jesus, our Savior, your name lifted high, oh God. You have done great things. You have done great. Dag sê, kan jy glo ons kop môre alweer 3 af van volle? Yes, ek het my hempie gebring. En nou ons is opgewonde om vandag so 'n bietjie te kuier oor ons toewyding as het kom by die woord en by gebed.
Net vanuit die context van ons volgende reeks wil ek nie specifiek kom focus op die wat en die hoe nie, maar ek wil eerder vandag met jou kom gesels oor die waarom, die motivering. Nee, waarom is dit belangrijk dat as ek dan sê ek volg Christus, dat ek ook toegewijd sal leef as het kom by die woord in my gebedslewe? Ek denk die waarom vraag, het stel meer eenvoudig as wat ons besef, want hier sien ons elkeen sit met hierdie diep basisse behoefte as het by die mens kom, en dit is die behoefte aan betekenisvolle verhouding. Jy sal met my saamstem, maak die saak hoe oud ons is nie, of jy nou een jong kind in die huis is, of jy dalk in jou middeljare as een jong volwassene is, en of jy een rype ouderdom al bereik het, jy sal saam met my stem. Die behoefte aan sinvolle, betekenisvolle verhouding is iets wat nooit sal weggaan nie. Waarom? Want dis hoe ons gemaak is, dis hoe ons geskapen is. Ons is gemaak as verhoudingswesens in die beeld, die gelykenis van een God wat ook groot is op verhouding nie. So, en ek dink ietsie van hierdie behoefte word ook verklap. Net in my gesprekke wat ek al met mense gehad het, wat baie van my sal sê, Jules, ek het net so behoefte, ek het net so begeerte om die stem van die Here te hoor in my lewe, ek het so behoefte om hom beter te leer ken, ek het so behoefte om die Here te beleef in my lewe. En dit alles kom net weer terug na daai diep basisse behoefte, en dit is die behoefte aan verhouding. Maar ook aan hierdie behoefte om God te hoor en sy stem te ervaar, dit is so ironies, dier dit net te sê, want hier leed die easy ironie, nee, dit is nie dat God opgehou praat het nie, ouwens, dit is nie dat God nie meer praat nie, ek dink hy net reeds lankal al terug besluit, hoe hy met ons wil praat. Lees een bykie Hebreërs 1 saam met my, Hebreërs 1 vers 1 tot 3 sê die volgende, en in die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorvaders gepraat deur profete, maar nou, in hierdie laaste dag, het hy met ons gepraat deur die Seun. God het hom deur wie hy die wêreld geskep het, ook erfgenaam van alles gemaak, uit hom straal die heerlikheid van God, en hy is die ewe beeld van die wese van God. Hy hou alle dinge deur sy magswoord in stand. Ek weet ons allemaal wil die Here se stem op een hoorbare manier beleef en het kan hoor en so aan, maar hierdie skrifgedeelte sê dat God reeds besluit het wat die primêre platform sal wees as het kom by kommunikasie tussen God en die mens, dat alles wat God vir my en jou wou sê en nog wil sê, kom sê hy deur Jesus Christus. Alles wat ek en jy nodig het om te weet aangaande die hart en die wil en die karakter en die wese en die roeping van God en aangaande myself, wie ek is as mens, kom sê hy deur Jesus Christus. En die hele woord terloops, ouwens, gaan oor Jesus Christus, ja, selfs die Ou Testament. Jy sal al van Jesus Christus lees in die boek van Genesis en in Openbaring en alles tussenin. Die woord gaan oor Jesus Christus, en Jesus Christus kom openbaar die volheid van wie God is, wat hy vir ons wil sê en wat hy nog ooit gaan sê, vir ons wil sê, word alles in Jesus Christus geopenbaar. En daarom is die rede vir my toewyding aan die woord een ding, is een ding alleen. Dit is dat die volheid van Jesus Christus in my lewe geopenbaar sal word. Hoe meer ek met die woord werk, hoe meer word Jesus geopenbaar, en hoe meer hy geopenbaar word, hoe meer word die Vader geopenbaar, hoe meer ek hom vind in die skrif, hoe meer vind ek myself in hom, en daar is hierdie wisselwerking, nee. En alles gaan oor een ding, oor verhouding. En in hierdie verhouding kom vind ek in jou lewe, ware lewe. Johannes 17 vers 2 tot 3 sê, jy het hom, en hier bid hy sy self, hy praat met sy Vader, en hy kom praat van homself in die,
in die derde persoon. Hy sê, eet hom immers die volmag oor die hele mensdom gegee, om aan allemaal wat hy hom gegee het, die ewige lewe te gee. Ja, ouens, hoor mooi, dit is nie net die hemel wat, wat van ewige lewe praat, hy sê, en dit is die ewige lewe, dat hulle hy ken. Die enigste ware God, en Jesus Christus, wat deur hy gestuur is. Ek wil vir jou lekker kom opsweep hier vanoggend, waarom ek nou dink dit is belangrijk, dat jy toegewyd sal wees aan die woord. Ouens, ek wil vir jou sê, is daar nie, as ons primêre begeerte nie verhouding hier is nie, as ons primêre begeerte nie is om hom beter te leer ken nie, dan kan ek vir jou regtig enig iets anders sê, dit gaan nie saak maak nie, want dit dien nie regtig as 'n volhoubare motivering nie. My grootste motivering is om lewe en lewe in oorvloed te ervaar, en hier sê Johannes 17, dit is net in Christus te vinde, en dit is die ewige lewe, dat ons U ken, en Jesus Christus, wat deur U gestuur is. Die rede van my toewyding is verhouding, en binne verhouding kom vind ek lewe. Ek het net so 'n storiekie van myself, ek het net in my eie reis met die woord, het ek beleef, dat die rede vir my toewyding, die rede waarom ek met die woord werk, vir my net so belangrik is, my motivering is net so belangrik, as dat het toegewyd is, in termen van die woord. So, vir my is het net so belangrik, dat my motivering waarom ek met die woord wil werk, net so belangrik as wat ek met die woord werk. En ek wil vir jou net kom verduidelik wat ek bedoel daarby. Ek kan verskriklik toegewyd wees teenoor die woord, maar as my motivering verkeerd is, dan verloor ek alles. Ek beleef nie, ek mis uit op die lewe, ek bou nie noodwendig verhouding hier nie, nee. Ek kan elke dag tyd in die woord spandeer, my toewyding kan verskriklik groot wees, maar as ek die rede, die waarom, as dit nie is om verhouding te bou nie, maar as dit vanuit enige ander plek uit geïnspireer word, dan kan ek die lewe mis. En ek wil vir jou kom verduidelik, nee, ek meen, ek kan elke dag baie toegewyd wees in die woord. Maar as ek bijvoorbeeld die woord benader vanuit die godsdienstige plek uit, gaan dit my nie help nie. Dit gaan my nie groei nie. Inteendeel, ek dink ek kan die lewe wat het bied heeltemal mis. Jy sien, wanneer ek, en dit is waarvan godsdienstigheid praat, nee, is wanneer die aktiwiteit van Bybel lees die primêre uitkoms is, en nie noodwendig verhouding nie, nee. Ek moet op 'n plek wees waar ek wil, nie waar ek voel ek moet nie, nee, is dit nie waar nie. Want die woord is nie die voertuig. Ek kan nie my toewyding aan die woord, en die aktiwiteit van bestudering van die woord, die primêre uitkoms maak nie. Die woord hier is die voertuig tot wat? Tot hom. Want dit is net in my ken van hom, dit is net in my vind van hom, dat al werklik lewe is, nie. En daarom gaan dit nie net oor ek wat met die skrif werk nie, maar ook die skrif wat met my kom werk. Dat ek my lewe bly oopstel, dat ek soekend bly, dat dit my konstante begeerte is, om meer en meer te groei, in my kennis, en in my belewenis van hom, en dit spoel oor, in 'n meer sinvolle, betekenisvolle, diep verhouding, en binne hierdie verhouding, is daar lewe. So, die woord moet my lei tot 'n dieper verhouding met Jesus Christus. Ouens, ek wil vandag veel kom sê, vanuit 'n volgperspektief en konteks, ons volg nie 'n vreemdeling nie. Ek loop nie agter iemand aan wat ek nie ken nie. Ek maak nie nuwe lewensbesluite en rig my lewe in 'n rigting agter iemand aan wie ek nie vertrou en wie ek nie ken nie. Ek maak nie besluite gebaseer op dit nie. Maar ek maak wel besluite
gebaseer op iemand wat ik al jaren mee pad stap, wat ik geleerd heb om te vertrouwen en wat ik in verhouding mee staan, wat mij ken, wat mij verstaan. En dus kom ik veel vandaag wil sê, zelfs wat volg aan betreft, die volg van Christus, gaan alles oor verhouding. Ik volg Jesus Christus, omdat ik een verhouding heb met Jesus Christus. En ik heb een verhouding met Jesus Christus, omdat ik hem leer ken. En ik leer hem ken, dier die woord. Dit is die waarom antwoord, dit is mijn motivering. Voor mij is enige ander benadering, is nie volhoudbare benadering nie. Dit is nie benadering wat rechtig sin maak nie. Nee, ons weet, ons verstaan dit nie. Dit is slechts binnen hierdie verhouding dat daar vertrouwen kom, dat daar gemakkelijkheid kom, dat daar vrijmoedigheid kom, dat daar omgeving van genade beleef word, nee, waar ek gemakkelijk voor om te kan groei, is het niet waar nie, nee. Soveel mense sê vir my, ek lees nie meer die Bijbel nie, want elke keer as ek die Bijbel lees, dan voel ek skuldig oor myself. Luister, die woord van God is niet daar om mij bloot te stellen. Nie. Die woord van God is daar om Christus te openbaar. En dit is die hart van dit wat ik vandaag met jou wil deel. Nie. Die woord, zijn primaire doel, is niet om mij bloot te stellen, maar om Christus te openbaar. En ik wil rechtig daarom klem kom sit dit vanochtend op die waarom en die vraag bykie, dit saam met jou deur te praat. Ek dink nog een uitdaging, nog een struikelblok, selfs in my toegewijdheid tot die woord, as dit nie verhouding geïnspireerd is nie, kan leid tot niks, is natuurlijk ook, as ek die woord benader vanuit een ongestructureerde plek, nee, en strategie, en plan, en jy weet, ek noem het typisch die legkaart benadering. Weet jy weet hoe werk een legkaart, jy weet, jy gooi al die 10.000 stukjes op die tafel, en nou vat jy een stukje en jy pas om, as jy nie pas nie, dan vat jy hom weg, en dan vat jy een ander stukje, dan pas jy nie pas nie, dan gooi hom weg. En baie keer werk ons met die woord so, nee, waar ons gryp na skrifgedeelte en omdat die skrifgedeelte nou nie specifiek met my praat in die seisoen waar ek is of my omstandighede aanspreek nie, skryf ek om een kant toe, dan gaan ek weer bykie aan, ek blaai bykie in die Bybel, vind een nieuwe plek om te lees en as ek voel, jy dit praat ook nie lekker met my vanoggend nie, dan gaan ek, en so gaan ek aan, nee. Of dan sit hierdie prediker hierdie sonnig en dan sit die prediker en dan sit die lering en dan sit hierdie ding, jy weet, ek dink om te groei in ons verhouding met die Here en dat die woord met, jy weet, op een gestructureerde manier my leid tot een dieper en een beter kennis en belevenis en verhouding met Jesus Christus, vra dat ek een bietjie meer doelgerichte benadering sal hê tot die woord. Dat my toewijding aan die woord ook iets sal kom verklap, in termen van hoe gestructureerd ek te werk gaan. Nee. Om Christus te leer ken, ons is een proces, dit gebeur nie oornacht nie, en dit gebeur ook nie as ek een losbandige benadering het tot die woord, dan sit hier, dan sit daar, dan sit, jy weet, of jy weet, myself kom inskerp in termen van sekere goed, wat my verskriklik interessant is, jy weet, vandag is dit die wegraping, morgen is dit hierdie Joodse traditie of feest, en kom ons wees eerlik, daar is niks fout met dit, dit is verskrikkelijk interessant en baie insiggewend, en ek wil ook, jy weet, een beter studie maak van die 1000 jaar vrede, en wanneer die wegraping gaan gebeur, en hoe dit gaan gebeur, maar ouwens, hier is die een ding, as Christus nie geopenbaar word, in my studie van die woord nie, dan mis ek alles. En daarom is ons hartse begeerte, dat elkeen van ons mense, sal anker en sal besluit en sal sê, ek commit tot een proces hierdie jaar om Christus te leer ken en om te groei in wie hy is. Weet of dit nou die volbringkursus is wat ons aanbied en of dit ons discipelskap processe is, first steps with Jesus, next steps with Jesus, wat ook al dit is, nee, dat ons sal commit in ons toewijding aan een proces om ook die Bybel so te bestudeer dat ons sal bly groei. Dit help nie, ek is toegewijd aan die woord en ek het 'n losbandige benadering tot die woord nie, dit gaan my absoluut niks help nie. Jy weet, daar is mense wat al vir 30 jaar die woord lees, maar vir wie Christus nog nie ten volle geopenbaar is nie, en daarom sukkel hulle nog met sekere beginsels en goed, kom ek en jy, commit om te groei in Jesus Christus, om te groei in ons verstaan van wat hy gedoen het aan die kruis, en die volle implikasie daarvan in my leven. As ek die woord lees, en ek lees nie Jesus Christus raak, dan mis ek alles.
Die waarom vraag is belangrijk. Het gaat niet net oor my toewijding nie, maar my rede van my toewijding aan die woord. En ek wil vir professor Chris de Wet so bykie kans gee om net vanuit sy eie lewe te praat. Hy is een professor, ook docent by UNISA in die Nieuwe Testament. En ek het vir hom gevra, Chris, kom deel net, jy bestudeer die woord al soveel jare, kom deel net jou story met ons. So Chris, baie welkom. Ek het die Here leer ken in die jaar 2000, en my agtergrond was, ek het glad nie van die kerk af gekom nie, ek was kerkloos, selfs bybelloos. Ek het nie die Bybel geken nie, ek was eintlik baie bang geweest vir die Bybel. En toe het ek die Here leer ken in die jaar 2000, en die jaar daarna, in die jaar 2001, het ek teologie gaan studeer, want die Here het so groot ingrype in my lewe gehad, en in hierdie proces wat ek God leer ken het, het ek agtergekom dat die Bybel was die middelpunt van my verhouding met God. Dit is hoe ek God kon ontmoet. En ek het die Bybel skielik begin lees. Vir die eerste keer eintlik werklik in my lewe, het ek die Bybel begin lees. En dit was 'n ongelooflike ervaring gewees vir my. Ek het niks geweet van die Bybel nie. Ek was 'n eerstejaars student in teologie. Ek het nie sondagskool toe gegaan nie. Ek het nie gekatekiseer nie. En al wat daar was, was hierdie Bybel. En ek het God ook leer ken, nie in 'n kerk nie, maar eintlik in die natuur, deur die Bybel. Ek het op 'n dag, ek was op 'n kamp gewees, is 'n lang story, maar ek was op 'n kamp gewees en ek het 'n Bybelteks gelees. En vir die eerste keer in my lewe, het ek besef, God praat met my deur hierdie teks. En daai oomblik wat ek daai teks gelees het, dit was Psalm 33, was my lewe nooit weer dieselfde nie. En ek het so studeer en ek het deurgegaan en my teologie klaargemaak. En hoe meer ek studeer het, hoe meer ek die Bybel gelees het, hoe meer wou ek lees, hoe meer wou ek weet, hoe meer het ek God gesoek. Dit was so 'n ongelooflike ervaring vir my, want dit het vir my gevoel asof ek God skielik jaag deur die blaaie van die Bybel en ek soek die Heilige Gees om elke draai, om elke hoek. En wanneer jy hom vind, in die teks, tussen die lyne van die Bybel, dan is dit soos om goud, is beter as om goud te vind. My spiritualiteit, ons allemaal beleef ons spiritualiteit anders, maar my spiritualiteit beleef ek wanneer ek God in die Bybel ontdek. En ek het gaan studeer verder, ek het my voorgraadse teologie klaargemaak, ek het een neersgraad in teologie gedoen, en ek was so lief vir die Bybel en vir die Nieuwe Testament vooral, dat ek toe voortgegaan het met Grieks, en ek het een honeersgraad in antieke Grieks gedoen, ek het een meestersgraad in Grieks gedoen, en een doktersgraad in Grieks. Want ek wou God beter leer ken, en ek wou die Bybel beter verstaan, en ek wou die Bybel meer lees, meer weet. En ek het naderhand gevoel, wat ek nou weet van die Bybel is nie genoeg nie. Ek wil meer weet, en ek het Grieks geleer, ek het Hebreeus geleer, ek het naderhand Latijn geleer, ek het 'n klomp ander goed geleer. Baie mense het so dikwels na my toe gekom en gesê, jy mors jou tyd, hoekom leer jy Grieks lees? Hoekom gee jy soveel aandag aan Grieks? En wat ek besef het, is ek moet nie luister na hulle nie. Want ek wou meer van God gehad het, en meer van God in die teks gevind het. En tot vandag toe, vandag is ek al meer as 20 jaar wat ek die Here ken. Ek het in die akademie ingegaan en ek is vandag professor in Nieuwe Testament. En wat ek agtergekom het, hoe meer ek lees, hoe meer ek leer, hoe meer vrae het ek nog steeds. Ons praat altyd van jy worstel met die teks. You wrestle with the text. Dit is iets wat nog nooit verander het in 20 jaar in my lewe nie. Ek worstel met daai teks en in my worsteling met die Bybelteks ontdek ek God. My Griekse Bybel is partykeer dit is gevlek met van my trane, van wanneer ek van hoe ek geleer het en dan lees ek die Grieks. En dan skielik begin God se gees net met my te praat. En ek wil vir jou sê, lees jou Bybel.
en soek na God. Wanneer jy wakker word, moet nie dink nie. Maak jou Bybel oop, lees hom. Lees hom, soek vir God in die blaaie van die tekst. Leer iets niet van God en Godse woord elke dag. Moenie dink, die oomblik wat jy dink jy weet alles, die oomblik wat jy dink jy het al die antwoorde, dis wanneer jy in die moeilikheid is. Hoe meer jy leer, hoe meer gaan jy wil leer. Hoe meer jy God in die Bybel tekst beleef, hoe meer gaan jy hom nog soek daar binnen. En so verryk dit jou ervaring en jou verhouding met God. Dit is een mystiese ervaring wat ons met God in die Heilige Gees deur die Bybel het. Die Bybel op sy eie beteken nie veel nie. Maar wanneer jy hom lees met 'n ontvanklike hart, en wanneer jy oopmaak vir die Heilige Gees, dis wanneer daar groot veranderinge in jou lewe kan kom. Na ek my Bybel oopgemaak het, 21 jaar gelede, was ek nog nooit weer dieselfde nie. En God het my nog altyd deurgedra, deur sy woord, deur die Bybel. So ek wil vir elkeen van u sê, gaan en lees daai Bybel elke dag. Moenie worry om die hele Bybel in 'n jaar te lees nie. Baie mense kom soms na my toe en sê, jy weet, ek het die hele Bybel in 'n jaar gelees. Ek sê altyd vir my studente, die Bybel is 'n boek wat jy stadig moet lees. Lees hom stadig, lees hom rustig. As jy een Bybelboek, Romeine of Handelinge of Genesis in 'n jaar lees, dan is ek gelukkig daarmee. Lees hom stadig. Jy weet, die Engelse woord sê, jy moet dit suiwer. Jy weet, jy moet dit geniet, jy moet dit ervaar. Wanneer jy dit doen, dis wanneer jy God ontdek, met raai toewijding, met raai liefde. En hoe dieper jy in die woord ingaan, hoe ryker is jou ervaring met God. Dankie. Dankie Chris, ek wil kom aansluit deur verder te gaan vanoggend. As het praat van my toewijding tot gebed ook, wil ek gou so 'n bietjie oor gebed kom praat. Jy sien, ek kan nie verhouding hê as ons nie tweerigting gesprek is nie. Dit is soos wat ek in my huwelik met Madeleine, jy weet, dis net ek wat praat, het ek wat praat en sy praat nooit. Ja, dit klink nie 'n slegte idee nie, maar ek, dit is net 'n grapie, dis net 'n grapie. Dit vat twee mense om te praat sodat verhouding kan wees. Is dit nie waar nie? En dieselfde my verhouding met die Here. God kom praat tot my lewe deur die woord. Ek kom praat met hom terug deur gebed. Daar's hierdie tweerigting gesprek wat gebeur en in enige verhouding is het belangrik dat al twee partye sal praat. Ons kan nie hierdie twee goed van mekaar verwyder nie, dis eintlik een begrip nie. Daarom is ek en jy praat oor die woord, ons praat oor gebed. As het by verhouding kom, is dit nie los begrippe nie, dit is so geïntegreer, so deel van mekaar. En as jy hier na Johannes 15 vers 7 gaan lees, hy sê, Jesus sê, as jylle in my bly en my woorde bly in jylle, vra dan net wat jylle wil. En jylle sal het kry. Die eerste gedeelte praat van God se woord in ons, en dan gaan hy oor na gebed toe, waar ons met God praat en vra, nê. En die skrifgedeelte wil ek volgende net vir jou kom wys hoe geïntegreer die gedagte van die bestudering van die woord en gebed eintlik is. Dis nie los begrippe nie, dit kan nie apart bestaan nie, want gesamentlik praat het van verhouding, nê. So ek wil net gou so 'n paar sekondes hier by hierdie skrifgedeelte kom stilstaan, is eintlik baie interessant. Vra dan net wat jylle wil en jylle sal het kry. Jy dink vir jouself weer, dit kan nie wees nie. Dit is asof jy vir my 'n blanco check gee, nê. Hoe verstaan jy wat jy hier sê? Enige iets? Ja, dis reg, hy het gesê enige iets. Maar, dit gaan nie net oor Here, ek soek 'n beter werk môre of ek soek 'n wit Mercedes of wat ook al, ons verstaan daai, nê. Ek probeer vir jou verduidelik die rol wat woord en gebed gesamentlik speel. Wanneer ek in hom is, en wanneer sy woorde in my bly, vra dan enige iets. En God geef ons daai ruimte, geef ons daai spasie, droom groot, dink, maar, het gaan nie dat Jesus, jy weet, nie op sy woord staan, of sy beloftes nakom, het gaan nie oor, dat hy hier 'n ding sê, en dit word nie deurgevoer, nie, die Here het soveel vertroue in die krag, die transformerende krag van sy woord in ons, dat hy met groot vrymoedigheid sê, enige iets. Want hy verstaan, as sy woorde
in my bly. En die transformatie wat dit tot gevolg het, ek in hom, hy in my, dat wanneer ek iets vraag, is dit so belyn, dit is so inlyn, instap met sy hart. Wanneer sy woorde in my bly, verander my taal, my begeertes verander, my, jy weet, soos hy meer en meer in my lewe geopenbaar word, so word die wil, die karakter, die wese, die roeping, die missie van God in my geopenbaar. Jy sien, binnen verhouding wijk ek nie af nie. Wanneer ek besluit het om my lewe om hom te volg, ek en hom, wanneer ek achter Jesus aanloop en hom volg, dan sal nie meer plek vir in om in ander rigtings in te stap nie. Wanneer ek werkelijk lewe vind, is geen ander alternatief vir my goed genoeg nie. En Jesus besef, dat dit wat hier binnen my gebeur, my taal verander, my gebede verander, my begeertes verander, hoe ek naar die toekomst kyk verander. En ek probeer net vir vanoggend verduidelik hoe geïntegreer die woord in gebed is, nee. Ek ontdek hom, ek groei in hom, ek vind hier die verhouding in hom, dit begin my lewe transformeer, ek begin anders bid, ek begin anders volg, anders loop, en as hier die wisselwerking, en hier die lewe, en hier die verhouding, daarom sê hy, die wat hom vind, vind nuwe lewe. En dit is die hart van wat ek volgende met jou wou deel. Jy weet, Charles Spurgeon sê, hy sê, daar is te veel gelowiges wat, nadat hulle gebid het, desperaat, hopeloos, vreesvol, onzeker van hulle knie af opstaan. Hy sê, dit is amper soos een man wat vroeg die aand gaan slaap, 9 ure slaap kry, staan die volgende ochtend op en hy is nog moeg. Dit is onmoontlik, dit is nie reg nie, maak nie sin nie, iets is verkeerd met die prentjie. Hy sê, iets moet met ons gebeur wanneer ons bid, wanneer ons werk, in gesprek, God werk in ons met sy woord, ons werk, ons praat met hom deur gebed en kom maak ons hart open en iets moet gebeur daar. Daar moet lewe wees, daar moet hoop wees, daar moet 'n verwagting wees, daar moet 'n nuwe uitkyk wees. 'N onbekende persoon stel het so mooi, hy sê, in prayer, sin is met with righteousness, darkness is met with light, pride is met with humility, hate is met with love, death is met with life, fear is met with peace. So as ek na woord en gebed kyk, as die twee belangrikste elemente as het by verhouding kom, is hierdie my vraag, waarmee ek vandag wil afsluit. Kan ek en jy regtig bekostig om daarop uit te mis? My gebed vandag vir jou is, Efesiërs 1 vers 16, en ek kom bid dit oor jou lewe. Wanneer ek in my gebede aan julle dink, sê Paulus, hy sê, bid ek dat God, die God van ons Here Jesus Christus, die Vader, aan wie die heerlikheid behoort, deur sy gees aan julle die wysheid sal gee, om hom so aan julle te openbaar, dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat hy julle geestes oë so sal verhelder, dat julle kan weet wat er hoop sy roeping inhou en wat er rykdom daarin in hierdie heerlike erfenis is vir hy wat die gelowiges, vir wat hy vir die gelowiges bestem het en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Amen. Ek laat hierdie laaste skrif gedeelte op die skerm en ek wil vir jou vra om net vir 'n paar oomblikke soos jy net hierdie skrif gedeelte deurlees ook vanuit dit net met die Here te kom praat vanuit jou eie lewe. Seën vir jou. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus to every darkness.
So ons is amper in die einde van ons diens, maar voor ons daarby kom, Jona is ons produksie hier by Brooklyn waarna ons regtig baie uitsien en ons het hom so 'n bietjie aangeskuif na Oktober maand toe net om seker te maak dat ons soveel as moontlik mense hier kan kry. So as jy meer inligting nodig het, gaan asseblief na ons website toe en jy sal alles daar vind. Nou volgende Sondag het ons 'n groot oomblik waar ons evangelisasie ons kern fokus gaan maak. En as jy iemand wil nooi na die diens toe, asseblief nooi toe so 'n persoon in jou omgewing wat jy dalk wil voorstel aan Jesus, of jy wil dalk die aanlyn diens vir daai persoon stuur om Jesus so ook te ontmoet. Dan in hierdie tyd met die wave, die derde wave wat ons nou beleef het, het ons Life Center baie uitgereik na mense toe, spesifiek in nood
mense wat isoleer het, en jou bydra lever ook een groot impak in die fonds. En ek wil jou aanmoedig, gebruik jou finansies ook om by te dra tot Godse Koninkryk, om soke verskil te maak in ons stad. Kom eens kyk saam die familienies. Al ons young adults, so daar is een plek waar jij niet hoeft 10 uur in die bed te wees nie. En jij kan vroeger als 4 uur opstaan, maar je gaat niet erg. Dit is bij ons Young Adults Kamp die 17e tot die 19e september. Kijk uit op ons website en registreer so gauw as moontlik. Jy het net 1 vraag om te beantwoord. Wie gaan jy saambring? Een jong man, een vis en een verteller. Een onwaarschijnlijke trio op avontuur van dans, sang en drama. Ons nooi jou op Jonas' ontdekkingsreis van roeping en vervulling, som met 30 ander interessante karakters. Kaartjies te koop op ons webblad en die infotoonbank.